Goeiemôre, Johan van Tonne saam met julle in die Bybel in 1 jaar. En vanoggend kyk ons saam na Genesis 26. Nou Genesis 26 is in 'n mate so effens 'n herhaling van wat ons voorheen gelees het wat met Abraham gebeur het, maar met 'n baie belangrike uitkoms wat baie belangrik is vir my en jou. Hier sien ons dat God getrou is aan sy woord en sy verbond wat hy met Abraham gesluit het, en hy kom bevestig dit net weer met sy seun Isak, die seun van die belofte. Ons sien in Genesis 26 vers 1 tot 6 dat die volgende afspeel, dat daar 'n erge hongersnood was in die land, erger as die een waardeur sy pa Abraham gegaan het, wat beskryf word in Genesis 12. En ons sien dat Isak in 'n mate dieselfde doen as Abraham, in plek om te vertrou op die Here en sy belofte wat hy gemaak het aan Abraham, trek hy ook, of wil hy trek, na Egipte toe. Onthou, Isak het geweet van hierdie belofte van God aan sy pa, en dit het alles afgespeel in 'n baie groot gebeurtenis in Isak se lewe, en ons lees dit in Genesis 22, toe die Here vir Abraham gesê het, gaan offer jou seun, en die een wat jy lief het, en ons lees in vers 15 tot 18, dat die engel van die Here vanuit die hemel roep, en weer die belofte en verbond vir Abraham noem. Ek glo Isak het dit gehoor, as 'n jong man daar by sy pa op die berg. Maar tog besluit Isak om ook op te trek na die Filistyne, na Egipte. Laat hierdie 'n waarskuwing wees in ons lewens ook. Ons kinders kyk na beide ons vleeslike lewe as ook ons geestelike lewe. En ongelukkig neig hulle om eerder te doen wat ons in ons vlees herhaaldelik doen. Daarom is dit belangrik dat ons bid vir ons kinders, dat hulle die regte besluite sal neem en sal groei in die woord van die Here, en meer herhaaldelik sal wees in die gees as wat hulle is in die vlees. Dit laat my dink aan Johannes 17 waar Jesus bid en hy noem dat hy mag gegee is oor alle vlees en dat die woord wat hy gebring het hulle vry kan maak. So trek Isak op na Gerar, op pad na die Filistyne, nes sy pa of na Egipte, en kyk wat doen ons liefdevolle Vader in vers 2 tot 5. Die Here verskyn aan hom en sê dat hy nie moet trek na Egipte toe nie, en hy herhaal sy belofte aan Isak wat hy gemaak het aan sy pa Abraham. Wow, sal dit nie lekker wees om die stem van die Here so duidelik te hoor wanneer ons deur moeilike tye gaan nie, of sekere besluite moet maak nie. En ons sien Isak luister in 'n mate en bly in Gerar. Let wel dat dit nog nie in die plek is waar God wou hê hy homself moes vestig nie. Gerar is ook aan die grens van Egipte. Interessant dat selfs na hierdie ontmoeting en bevestiging van die Here, besluit Isak om net as 'n tweede opsie of as 'n backup homself naby Egipte te vestig. Waar is ons vandag in ons geestelike lewe? Is ons ten volle oorgegee aan ons Redder, of hang ons nog hier op die grens van die wêreld? Laat my dink aan 2 Korintiërs 5 vers 17 wat sê dat ons nuwe skepsels geword het, dat die ou dinge verbygegaan het. Is hierdie waar in jou en my lewe? Isak se besluit laat dieselfde gebeur wat met sy pa gebeur het. Die manne van die plek sien sy vrou en dat sy mooi is, en Isak ontken dat dit sy vrou is en sê dit is sy suster. Ons lees dan verder vanaf vers 8 dat die koning uitvind dat Isak vir hom gelieg het en hy konfronteer hom. Gelukkig maak Isak die regte besluit en hy bely dat hy gejok het en dat dit sy vrou is, en dan lees ons die mooi gedeelte in Genesis 26 vers 12 tot 13. Die Here het hom geseën en hy het groot geword, altyd deur groter geword, totdat hy baie groot was. Ek glo die koning kom vra vandag vir my en vir jou. Glo jy in sy beloftes? Staan jy nog in die vlees, sonde? Bely dit dan vandag, sodat die Here jou kan seën. Spandeer tyd in sy woord, sodat jy groot kan word, tot jy baie groot is. Onthou, Isak is nog nie waar die Here wou gehad het hy moes wees nie, en ons lees dan verder dat daar jaloesie gekom het, en dat hulle Isak se waterputte toegegooi, en Isak so dan getrek het uit Gerar, en eindig in Berseba, na hy verskeie waterputte weer gegrou het, en tot hy lewende water gekry het. Hierdie is kosbaar en so belangrik. Jesus sê dat daar sal strome van lewende water uit ons vloei, wanneer ons die Heilige Gees ontvang het, in Johannes 7, vers 37 tot 39. Net soos Isak by die regte plek uitgekom het deur vir lewendige water te grou,
Net so het ons die Heilige Gees nodig in ons lewe, om by die plek te kom waar die Vader ons soek. Die Heilige Gees sal ons help wanneer daar hongersnood is in ons lewens, wanneer ons deur beproewinge gaan, wanneer ons hulp nodig het. Maak vandag 'n besluit om klaar te maak met die dinge van die vlees. Moenie in Geraar bly nie, maak klaar met die vlees. Vra die Vader dat hy jou sal vul met sy Heilige Gees, sodat daar lewende water uit jou en my kan vloei en ons bruikbaar is in sy hande. Mooi dag vir julle.